Hallo! Al die kinders, hallo Fire Kids! Ek hoor net een kind. Baie welkom by ons Fire Kids birthday diens. Ons is baie excited om julle hier te hê. Vandag is 'n baie spesiale dag, want hierdie week het die Bron en Fire Kids 13 jaar oud geword. Kan ons gou 'n hande klap gee vir dit? Ons is so dankbaar en ons is so happy om deel van die Bron en die Fire familie te wees. Dis vir ons baie lekker. En vanoggend gaan ons julle, wel die Fire Kids, julle weet hoe is dit by Fire Kids, maar die ouers, julle gaan so bietjie in die klas kom inkyk en ons gaan met julle share 'n dag in Fire Kids en hoe lyk dit in die klas en wat doen ons alles daar. Maar een van ons groot reëls is monkey see, monkey do. So jy kan nie net sit hier nie. Jy gaan moet deelneem. So ons gaan vir jou mooi encourage, wanneer gaan ons sit, wanneer gaan ons staan, kyk nou daar, wanneer gaan ons sit, wanneer gaan ons staan, en neem deel, maak daai deel van jou hart oop, die Here sê, as jy nie soos 'n kind raakie, nou maar toe, ons wil niks mis nie, word soos 'n kind en geniet hierdie diens saam met ons. Ons open met hierdie vers, Romeine 10, vers 14 tot 15, wat sê, maar hoe kan 'n mens hom aanroep, as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo, as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor, as niemand gepreek het nie? Okay, stay with me. En hoe kan iemand preek, as hulle nie gestuur is nie? Hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Nou dit is ons hart, ons wil ons kinders aan die brand maak vir Jesus, dat hulle harte so baie passie het vir Jesus. Ons leer hulle, ons preek vir hulle, want God het mense gestuur Fire Kids toe, om te kom volunteer daar. Nou hoe gaan die kinders leer, as iemand nie gestuur is nie? Hier sit jy vandag dalk, en jy twyfel, moet ek betrokke raak, ja jy moet, jy kan, jy is so welkom, want hoe gaan hulle hoor, as iemand nie gestuur is nie, okay? En ons het die heeltyd volunteers wat in en uitkom, so daar's altyd 'n plekkie oop, en daar's altyd 'n spesifieke plekkie wat jou gaan pas. So as jy dink, ek kan nie daai doen wat julle nou op die stage gaan doen nie, moenie worry nie, want ons het ook 'n oom en 'n tannie nodig wat one-on-one met 'n kind praat wat bietjie upset is. Jy kan dalk dit doen, jy is dalk perfect vir daai rol. Goed, so ons missie by Fire Kids is passie vir Jesus, passie vir kinders. Ons koop ons kindertjies, sodat hulle die goeie nuus hoor, dan stuur ons hulle uit in die wêreld, soos 'n veldbrand, dat hulle die goeie nuus kan vertel. En ons gaan vir julle wys hoe doen ons dit. Voordat ons begin, het ons net gou 'n paar afkondigings. So 13 jaar van hierdie gemeente. Kan ons vir die Here net dankie sê, dat dit in sy plan was? Dankie Jesus, dat die Bron een van die drome was. En ons is so dankbaar om deel van dit te kan wees. Ons het 'n oproep gekry van Pick n Pay onder in Willowbridge, wat graag wil hande vat met ons, en hulle wil so bietjie saam met ons werk, wat amazing is. So, hier's die reël. As jy op 'n Sondag jou kruideniersware by Pick n Pay koop, en jy hou jou slippie, en jy kom gooi daai slippie in die Pick n Pay boks hier by die Bron, dan aan die einde van die maand gaan Pick n Pay al daai slippies bymekaar tel, en van die totaal, 5% van die totaal terug vir die Bron gee. Okay, so ons is baie dankbaar dat hulle ons approach het en ons wil julle encourage, koop op 'n Sondag. Okay, maar dit is nou nie utility bills en sulke goed wat jy nou gaan nou nie in cash nie, dis net kruideniersware en jy moet jou slippie bring, anders te gaan hulle nie weet nie. En dan net gou 'n paar afkondigings, highlights, wat ons nou oor gepraat het is om deel te raak van Team Fire, dit is ons span se naam. As jy deel raak van Team Fire, is jou laerskoolkind outomaties 'n volunteer by Team Fire. Al die kinders wat vandag op die stage gaan wees, se ouers is volunteers by die kinderkerk. So hulle is gewoond, hulle het ook volunteerrolle by Fire Kids, hulle het sulke badges wat hulle dra, hierdie een doen die worship, hierdie een deel die koekies uit,
Almal het 'n rol om te doen. Hoekom? Want ons wil 'n volunteering kultuur kweek van kleins af. Gee uit, gee uit, gee uit. Okay. So die 3de Augustus het ons 'n opleiding. Daar's 'n epic video wat julle gaan geniet. So skryf jou naam neer by die toonbank op pad uit en moenie hierdie kans mis om deel te raak van die kinderkerk nie. Dan het ons Fire Kid clothing. Ons het ons nuwe hoodie wat sê Follow Jesus. So in die adult sizes is hy groen en in die kinder sizes is hy swart. Jy kan dit bestel. As jy nog bietjie skaam is om iemand van Jesus te vertel, loop net rond met 'n Fire Kids hoodie. Okay, we'll do the talking and the evangelizing for you. Jy moet hom net koop. So, ek kan nie agter jou aangaan. Jy moet hom koop en hom dra. So, julle kan dit doen en dan het ons 'n konsert. Wie weet nog nie van die konsert nie? Ek voel ons konsert vandag en aan die einde van die kwartaal. Konsert 15 September, dan het ons 'n full cast, net kindercast op die stage van 0 tot 13 jaar oud. Julle wil dit nie mis nie. Die konsert se naam is Reborn en dit is 'n storie hoe 'n meisie Jesus ontmoet en hoe haar pad lyk. Dan het ons 'n kamp. Julle is soos in oh my hat. Ek het nie geweet vaartjies is so besig. Ja, ons is lekker besig. En ons love it. So ons het 'n kamp, 'n oorbruggingskamp vir al ons graad 7, 8 en 9's. Daai middelfase, die 4de tot die 6de Oktober, vat ons hulle vir 'n naweek weg. Die kamp se naam is Amazing Race. Want it's a race to adulthood, let's make it amazing. En dan is daar 'n hashtag Grace for the Race. So ons gaan vir hulle 'n bietjie life skills leer, leadership skills, lekker team building. Dit gaan amazing wees. So maak seker om jou kind in te skryf. Al die detail is in die Fire Kids nuusbrief, is op social media, is buite op die posters. As jy hom mis, info@diebron.co.za en ons sal vir jou al die info gee. Geniet die diens saam met ons en onthou, raak 'n kind. Hoërskool Youth, ons kan nie wag om jou elke Sondag aand tussen 5uur en 7uur by Tienerkerk te sien nie. Kom kuier voor die tyd saam met ons. Ons hou vir jou 'n sitplek oop en ons sien jou daar. When people don't volunteer in Little Church, kids get bored. When kids get bored, they form gangs. When they form gangs, riots break out. When riots break out, kids take over the church. When kids take over the church, you lose your scalp. Don't lose your scalp. Keep volunteering. Thank you for your service.
Goeiemôre mamas, papas, ooms, tannies, oumas, oupas en natuurlik Fire Kids. By Fire Kids hou ons daarvan om te leer van Jesus en daarom vat ons waar Jesus vir ons geleer het om te bid en ons het dit in 'n verklaringkie so bietjie verander sodat tot ons babas dit maklik kan leer, maar dit beteken mamas, papas, ooms, tannies, oumas, oupas, julle kan dit vandag ook maklik leer. So ons gaan gou dit een keer vir julle doen en dan gaan ek vra dat julle almal staan en dit saam met ons doen. So kom ons bid. Ons Papa in die hemel, U naam is heilig. U wil, nie ons wil nie. Dankie dat U sorg vir elke dag se brood. Vergewe ons, soos ons ander vergewe. Help ons om nee te sê vir sonde. En beskerm ons van die bose. Want U is die koning, met al die krag, en al die eer, vir altyd en altyd. Amen. So nou vra ons vir julle om op te staan en dit asseblief saam met ons te doen, interaktief. Asai. So, kom ons bid. Ons Papa in die hemel, U naam is heilig. U wil, nie ons wil nie. Dankie dat U sorg vir elke dag se brood. Vergewe ons, soos ons ander vergewe. Help ons om nee te sê vir sonde. En beskerm ons van die bose. Want U is die koning, met al die krag, en al die eer, vir altyd en altyd. Amen. Baie dankie. En nou gaan ons leer van die reëls in Fire Kids. Asai, wel, by Fire Kids het ons soos oral anders in ons lewens reëls. Selfs God het reëls. Hy het die 10 gebooie gestuur. Maar by Fire Kids is dit baie makliker. Ons het net 2 reëls. Reël nommer 1, luister reg, doen reg. Dit beteken ons gaan soveel van goed doen. En as jy nie kan luister wat dit is wat jy moet doen nie, dan gaan jy dit nie kan reg doen nie. Reël nommer 2 is van vir my, van vir jou. Wat beteken, dit gaan nie vir julle lekker wees as ons hier bo staan en skree nie. So ons gaan dit nie doen nie. Dit gaan nie vir ons lekker wees as julle met mekaar gesels terwyl ons praat nie. So julle gaan dit nie doen nie. Dit is nog makliker by Fire Kids as om net die reëls te ken. Ons het moves sodat ons dit kan onthou. Gaan julle dit saam met my kan doen? Ja. Okay. Reg of verkeerd, ek kies reg. Reël nommer 1, luister reg, doen reg. Reël nommer 2, van vir my, van vir jou. Reg of verkeerd, ek kies reg. Reël nommer 3, braai op 'n Sondag. Reël nommer 3 is vir mamma en pappa om te onthou. Maar soos oral anders in ons lewens, het die reëls as dit nie gevolg word nie, ook gevolge. So by Fire Kids werk ons op die 3-strike rule. Strike 1, as jy nie luister nie, of nie die reëls volg nie, ek of een van die ander tannies praat met jou. Reël nommer 2, strike 2, is dan die Justine kom praat met jou. En strike 3 is ons roep vir mamma of pappa, en dan kan jy by hulle gaan sit in die kerk, totdat jy besluit om te luister, en dan is jy altyd welkom terug.
Maar vandag is ons klaar in die kerk, so enigiemand wat nie luister nie, gaan vonkie klas toe. Ons gaan nou worship. Hy sê, ons nooi julle uit, skus lief, om op te staan en saam met ons te worship. So as die enige babietjies in die audience is, julle is welkom om uit te beweeg nou, die baba klas begin. Alle 0 tot 2 jariges. So in hierdie worship tyd, van die liedjies ken julle, van die liedjies ken julle nie, ons encourage julle, die woorde is op die skerm, sing uit volle bors, en as jy amazing is soos wat ek dink jy is, doen die move saam met ons. Ok, as jy lanklaas in die gym was, nou is jou kans, jy gaan lekker, maak gou warm, jy dink ek jok, maak gou warm, jy gaan dit nodig hê. Geniet worship saam met ons. Kom ons worship God se gees, siel en liggaam. Kom ons sê vir ons liggaam, ons gees, sê vir ons liggaam, hey, ek gaan die Here worship. Okay, let's do it. My life down at your feet. You're the only one I need. I turn to you and you are always there. In troubled times it's you I see. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one
Dream after dream, you are speaking to me, breathing word after word of kingdom come. Here at your feet, I can see the unseen. Truly, one look at you and I'm undone. I run to the throne room, I run to the throne room, and I fall on my face with angels and saints, and all I can say is holy, holy, holy are you, God. My heart can't contain the weight of your name, and all I can say is holy,
strong enough to save. There's only one who overcame the grave. There's only one who's worthy of all praise. And in his hands the keys of death and hell, and in his name a power that can heal, and by his blood our sins are washed away. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Wonderful Counselor, Almighty God. All nations kneel and glorify the Lord. Let all the earth tremble, for he comes, and he will judge the living and the dead. The Son of Man coming on the clouds with trumpet sound, and every knee will bow and tongue confess the name above all names. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Wonderful
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jy kan stil en rustig gou in jou stoel gaan sit met die volgende liedjie. Met die volgende liedjie wil ek hê jy moet jou oë toemaak. Ons gaan net gou al ons spiere rus wat ons nou so hard geoefen het. Soos wat jy die liedjie hoor, wil ek hê raak bewus van waar jy sit op jou stoel. Ons gaan vir almal kans gee om hulle plekkie te vind. Want baie keer is die lewe so besig en ons kop is so besig. Ons sukkel om stil te raak en om Jesus naby ons te voel. En as jy al gesukkel het met dit, gaan ons jou 'n bietjie help vanoggend. So dit help om sulke musiek aan te sit waar daar nie woorde in is wat jy wil saam sing nie. Ons gaan nou net vir ons hart sê alles is oukei. En ons gedagtes gaan ons probeer stil kry. So maak jou oë toe en haal diep in asem. En asem uit. Nog 'n keer diep in. En asem uit. Ek wil hê jy moet voel hoe swaar word jou lyf op daai stoel. Sit lekker gemaklik in hom. Kyk of jy net jou lyf kan ontspan. Daar waar jou voete op die grond is, voel gou daar waar jou voete op die grond is. Voel jou gewig in die stoel, jou rug teen die rugleuning. Ons raak net bewus, ons help ons lyf om gou rustig te raak. Ek wil hê jy moet gou luister na 3 klankies wat jy hier binne kan hoor. Okay, voel gou jou hande op jou skoot of daar waar jou hande gevou is of langs jou bene hang. En asem gou weer vir my lekker in, diep in. En asem uit. Okay, nou dat ons bietjie rustiger is, gaan ons na ons favouriteste plek toe gaan. So daar in jou gedagtes gaan jy na 'n plek toe gaan waar jy gelukkig en veilig voel. Dit kan enige plek wees, by die huis of op 'n vakansieplek of enige plek in die wêreld. Gaan daar waar jy gelukkig en rustig voel. Daar's geen worries op daai plek nie. En in Fire Kids sê ons ook, los jou maatjie uit. Hierdie is jou moment saam met Jesus. Okay, nou daar na daai plek toe waartoe jy gegaan het in jou verbeelding, in jou kop. Ek wil hê jy moet gou kyk, hou jou oogies toe en kyk gou, hoe lyk daai plek? Kyk of jy 3 goed kan sien. My veilige, rustige plek is in Mauritius op die strand. En ek lê daar lekker in die son. Dan voel ek kalm. So kyk gou na 3 goedjies in jou omgewing, 3 goed wat jy kan sien. En fokus net op daai 3 goed. Nou gaan ons ore gebruik en jy gaan gou luister wat se 3 geluide is daar in jou veilige plek, in jou omgewing. Is daar voeltjies? Is daar golwe? Waai die wind? Wat se 3 geluide hoor jy? Okay, nou gaan ons gou ons hande en ons voete gebruik. En daar waar jy sit, sit jy op 'n stoel, sit jy op 'n handdoek, sit jy op die gras, voel gou. Daar, op wat sit jy? Wat 'n grond? Wat is daar naby jy wat jy aan kan voel? So ons gebruik gou al ons sintuie om ons gedagtes rustig te kry. En as jou kop nou aan iets anders wil dink, kan sê later. Fokus nou. En geef my 'n lekker diep in asem. En asem uit. Ek wil hê jy moet gou kyk in jou hart. Hoe rustig voel jou hart nou? Voel hy rustig en kalm? Okay.
As jy reg is, gaan ons vir Jesus nooi om langs jou te kom sit. So jy kan sien, hoe kom hy in en hy kom sit langs jou. So ek wil hê jy moet gou kyk na 3 goed van Jesus. Hoe lyk sy voete? Het hy skoene aan? Het hy plakkies aan? Is hy kaalvoet? Hoe lyk sy klere? Wat se klere het hy aan? En dan kyk of jy sy gesig kan sien. Wat se emosie wys hy op sy gesig as hy vir jou kyk? Nou baie keer is ons pad wat ons loop so moeilik. Die brille wat ons na Jesus kyk, is bietjie blurry en ons sien nie Jesus reg nie. Ons kyk deur bangbrille of ons kyk deur hartseerbrille, ons kyk deur kwaadbrille en as ons vir Jesus sien, dan sien ons 'n kwaad Jesus vir ons. Of ons is teleurgesteld in iets wat gebeur het of iets wat nie gebeur het nie. So ek wil hê jy moet al jou brille van jou oë afhaal en sê, ek wil Jesus graag sien vir wie hy regtig is. Nie deur my teleurstelling nie, nie deur my hartseer nie, nie deur my moeilike pad wat ek loop het. En kyk of jy nou Jesus se gesig kan sien. Nou die vers wat ons doen hierdie kwartaal by Fire Kids is Be still and know that I am God. So ons doen hierdie activation na ons worship want ons oefen om stil te raak. Ons oefen om ons gedagtes stil te raak. En ons gaan nie nou met Jesus praat nie, ons gaan nie vir hom vragies vra nie, ons gaan nie ons probleme met hom deel nie. Hy weet alles. Ons harte het nodig om stil te raak sodat ons kan weet hy is God. So ek wil hê jy en Jesus moet uitkyk voor julle en geniet net die view saam met Jesus. As jy wil, kan jy jou arm om sy skouer sit of hy sit sy arm om jou skouer. Jy kan jou kop op sy bors lê. Jy kan sy hand vat. Wat ook al vir jou hart rustig gaan maak. Hy's net daar, hy's by jou. So naby soos jou asem. Nou gaan jy en Jesus gaan saam asemhaal. So gaan diep in en asem uit. En asem diep in en asem uit. En ons geniet net die kwaliteit van sy teenwoordigheid. Nou Jesus is bewus van die storm waarin jy is. Hy weet van die toets wat voor lê, hy weet van die maatjies by die skool wat lelik is met jou. En dit is soos 'n storm wat om jou wil kom en hierdie mooi peaceful plek wil kom wegvat van jou. So ek wil hê as jy sien hierdie jou storms en jou slegte dinge in jou lewe, jy is soos in 'n bubbel saam met Jesus. En daai goed kan nie naby jou kom nie. Want wat doen Jesus met 'n storm? Hy maak hom stil. Of hy loop op die water. Of hy kry jou veilig onder deur die water in 'n walvis se maag aan die ander kant uit. Maar deur daai storm sal hy jou kry. En hy sal jou nie vir 'n oomblik alleen los nie. Maar jy is in jou veilige bubbel saam met Jesus. En ons gaan vir 'n oomblik nie aan ons storms dink nie. Ons gaan net die liefde en die vrede wat ons nou voel by hom. Want imagine, hy stap saam met jou in die klas, daar waar die boelie lelik is met jou. En hy staan fisies langs jou. Hoe gaan dinge lyk? Hoe gaan jou hart voel? Papa en mamma, imagine Jesus stap saam met jou by jou werk in. Hy is saam met jou in daai argument. Hy staan langs jou. Hoe gaan jy dan voel? En dit is hoe ons oefen, be still and know that I am God. So laaste inasem en uit. En luister gou-gou weer na die geleide by jou veilige plek. En dan kan jy luister na die geleide in die kerk.
En dan as jy reg is, dan maak jy jou oë oop. Okay, hierdie is wat ons face to face noem. Ons oefen dit by Fire Kids, ons leer die kinders om 'n moment saam met Jesus te hê. Enige tyd op jou pad in jou storm, wanneer jy 'n moment, 'n breath nodig het, kan jy hierdie doen. Nou weet jy wat om te doen. Kom ons gaan aan met ons storie. So die lewe is vol paaie, julle. Party is moeilike paaie, party is lekker paaie, party is rollercoasters, scary rollercoasters, party is fun rollercoasters. Woe! Maar die lewe is vol paaie, né? So dink gou toe jy hiernatoe gery het, daar was sekere padreëls en padtekens wat jy moes gevolg het, né? Mamma en pappa, kinders, julle mag nie bestuur nie, né? Nie laat ek julle vang nie. Goed. So daar's een stel reëls en een stel padreëls wat ons volg. Het jy gesien as jy ry op die pad, dat elkeen het hulle eie papiertjie in hulle venster en sê hierdie is my padreëls wat ek volg en ek is aanspreeklik vir my eie reëls wat ek opgemaak het. Gebeur dit? Wel, ja en nee. Maar moet dit gebeur? Nee. So dink gou, die padreëls en die padtekens daar. En dan het jy brieke in jou kar. Jy ry so vinnig en dan sien jy stoplig en dan briek jy. So is die brieke 'n goeie ding of 'n slegte ding? 'n Goeie ding. Is die brieke daar om my pret te bederf? Spoil my van. Ek wou nou so lekker vinnig gery het en nou spoil hierdie van my brieke. Wat doen brieke vir ons? Dit help ons, dit hou ons veilig wanneer daar 'n ander kar voorkom, né? En dan het ons petrol. Vroom vroom, dan kan ons weer go, né? So al daai goed, die padreëls, die brieke, die petrol, is alles daar om ons veilig van punt A na punt B te kry. Dis nie daar om ons van te spoil nie. Nou net so, dink gou hoe lyk 'n wêreld wat almal hulle eie reëls maak op die pad. Hulle maak hulle eie reëls, hulle doen hulle eie ding. Hoe lyk dit die pad dan? Verkeersknope, ongelukke, frustreerde mense in die karre. So, iemand wat so nie die reëls volg nie, hulle is 'n gevaar op die pad. Hulle is 'n gevaar vir hulle self en hulle die ander mense om hulle pad, hulle kan hulle seermaak en kwaad maak en hulle kan ander mense laat sonde doen. Nee. Goed, so, net soos wat daar een standaard is, daar's een padreëls, daar's een K53 wat ons moet leer. Net een. Net so is daar een stel reëls en een standaard waar volgens ons die pad van die lewe moet loop en dis die Bybel. So die Bybel en God se reëls is nie daar om jou van te spoil nie. Dis nie daar om dinge vir jou moeilik en sleg te maak nie. Dis daar om jou te help soos wat jy ry. Stop, draai links, draai regs. Okay, go. Hy leer jou hoe om te lewe. Okay, so kom ons kyk waarvoor staan Bible. Bible, baie oulike akroniem, staan vir Basic Instructions Before Leaving Earth. So die Bybel is daar om jou veilig van die aarde tot in die hemel te kry. En op jou pad soontoe die minste hoeveelheid mense seer te maak. Dit leer ons alles in die Bybel. So, gaan ons die Bybel lees? Gaan ons lief wees vir die Bybel? Gaan ons bereid wees dat die Bybel ons wys wat's reg en verkeerd? Gaan ons die Bybel glo? Okay, wat sê die Bybel? Die Bybel sê, Jesus is die pad. Hy sê, ek is sommer die pad. Ek maak vir jou 'n nuwe pad. Hierso. En ons kan saam met Jesus, ons kan hom volg, follow Jesus op Jesus se pad en hy gaan ons veilig in die hemel kry. So ons het 'n memory verse wat ons vir julle wil leer hoe om hierdie vers te onthou. Memory verse span, julle kan ons join. Ons gaan vir julle leer Johannes 14 vers 6. Dan? Ja, okay. So, dit is belangrik dat al leer hulle ietsie om dit te gaan vasmaak in die Bybel. So, ons doen 'n memory verse afdeling. Nou, ons vra hierdie tyd, as julle wil, kan julle julle Bybel saam met ons oopmaak in Johannes 14 vers 6.
En dan lees ons ook 'n bietjie uit verskillende Bybels. Wat sê dit? Engels, Afrikaans, verskillende vertalings. Wat sê die Bybel? So, dat ek vir julle 'n bietjie net lees in ons Bybel vandag. Okay, so Johannes 14 vers 6 sê: Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So dit is presies dieselfde as hierso op die bord. En dan moet ons dit onthou. So met kinders doen ons dit deur die moves. Julle gaan vir my help vandag. Okay. So ek gaan net eers vir julle verduidelik wat die moves is en ons gaan dit 'n paar keer doen en dan moet julle nou mooi kyk want julle gaan dit almal saam met ons doen na die tyd. Okay. Goed. So vir Johannes gaan ons sit jou hande in die lig vir Johannes 14, dan wys ons 'n 14, 'n 1 en 'n 4. 6, wys 'n 6. Okay, baie mooi julle. En dan sê ons Jesus, steek jou hande uit soos om 'n kruis, is die weg, die waarheid, maak 'n w met jou hande, en die lewe, soos 'n skoenlapper. En dan draai jy 2 na mekaar toe. Okay, kry gou hierso. Ek sê 'n maatjie, wees. Okay, en dan sê ons niemand kom na die Vader behalwe deur hom. O ja, wag, sorry julle, sorry. Okay, kom ons doen gou weer. Niemand, dan staan jy op jou hande, kom na die Vader, hierso, en dan daar, en dan behalwe draai jy in die ronde, en dan wys jy na hom toe. Okay, goed. So julle gaan dit nou agter my aan sê, okay? Johannes 14 vers 6. Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom. Okay, ek dink ons moet dit nog een keer doen. Nee, ek dink jy die gehoor het dit gekykie. Okay, kom ons doen dit nog een keer. Okay, Johannes 14 vers 6. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom. Okay. Ek dink julle moet bietjie opstaan. Nou, laat ons kan lekker hierdie moves vir God doen, want ons doen dit vir ons om te onthou, maar ook vir God. Okay. Okay, almal saam. Ons gaan dit een keer agter my aan doen en een keer saam. Okay, 1 2 3. Johannes 14 vers 6. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom. Okay, ek dink ons kan dit almal saam sê. Nou, okay. 1 2, ek gaan kyk en miskien kan julle lekkertjie kry na die tyd as julle dit goed doen, né? Okay, goed. 1 2 3. Johannes 14 vers 6. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom. Julle kan almal lekkertjies kry na die diens. Okay, kom julle. Môre julle. So elke keer wanneer ons in ons kar klim, weet ons presies waarheen ons op pad is. Julle weet tog seker as ons met vakansie gaan, dan beplan ons roete so haarfyn, maar doen ons altyd dieselfde moeite met ons lewenspad. So in ons tema vandag, die Bybel is soos padtekens, gaan ons kyk na hierdie padtekens en hoe dit ons kan help om ons pad saam met Jesus te loop. So vandag praat ons heel eers oor die stopteken. So kom ons sê gou-gou almal vir my saam. Stop. Wag. Dink 'n bietjie. Kom ons dink gou-gou aan ons eie pad. Hoe lyk ons pad? Is ons verdwaal of is ons op die regte pad? En is ons pad vol ongelukke en klomp verkeersknope of is ons
pad 'n pad van vrede. So Tannie Justine gaan nou vir ons 'n storie vertel oor mense wat gedurig van die pad afgedwaal het. So ons gaan vir julle 'n bietjie terugvat in die Ou Testament en ons gaan vir julle die storie van Joshua vertel en die Israeliete. So terwyl ons storie bymekaar kom hier agter my, gaan ek julle gou vertel. Joshua het in die Ou Testament het hy met die Israeliete by 'n stopstraat gekom. En hy het vir hulle moes 'n groot keuse gemaak het by hierdie stopstraat. Hulle moes gekies het, gaan hulle links draai of gaan hulle regs draai of gaan hulle reguit aan vorentoe loop saam met God. So Joshua het vir hulle gesê, stop. Wag. Dink 'n bietjie. Kom ek herinner julle aan alles wat God al op ons pad saam met ons gedoen het. Lyk my julle het bietjie vergeet. So kom ons gaan gou terug, paar duisend jaar, en ons vertel julle daai storie. So Joshua sê toe vir die Israeliete, onthou julle nie julle groot oupa en groot ouma grootjies? Hulle het ander afgode aanbid. Is nou ons groot afgod daar, ons goue kalf, ons het nie een gehad nie, het ons wat noem jy die toiletpapier, hondjie? There you go. Ons het vir hom geleen vir vandag. Waar is ons nou? God sê vir hulle, ek het julle uit daardie land uitgeroep saam met Abraham. En julle het 'n groot familie geword. Julle het 'n groot familie geword en julle het my aanbid. En ek het julle gelei na Egipte toe. In Egipte het julle weer afgode aanbid. Oh no. Ek het julle gered uit Egipte uit met die paddaplaag. Ons soek ons paddas net terug. Maar geniet hom vir 'n rukkie. Die paddaplaag en die Rooi See wat oopgegaan het vir julle, nie te groot nie Rooi See, sodat julle weer vry kan wees om my julle God te noem. En ons, sodat julle almal vry kan wees om my julle God te noem. En in daai transition het Abraham en Moses verander. Hallo Moses, welkom. So, deur die woestyn het ek julle gelei na die beloofde land. Maar daar het die Amoriete weer afgode aanbid. Julle, fokus. Ek het al julle vyande moeg gemaak. Ek het al julle vyande moeg gemaak, sodat julle elke geveg kan wen. Ek het vir julle kos gegee wat julle nie geplant het nie. En ek het vir julle land gegee wat julle nie gekoop het nie. En selfs al was daar mense wat slegte goed op julle gewens het ek gekies om nie na hulle te luister nie en ek het hulle woorde verander om julle te seën. Joshua sê toe vir hierdie klomp Israeliete, stop! Wag! Dink 'n bietjie. Nou kies nou vandag, wie wil julle dien? Hierdie afgode van julle groot voorouers? Of die afgode van die land waarin jy nou bly? Maar ek in my huis, ons gaan die Here dien. Nou as julle ook kies vandag om die Here te dien by hierdie stopstraat waar ons nou is, dan kan jy nie meer afgode aanbid nie, jy kan nie meer doen wat jy wil nie, jy kan nie meer verkeerde goed doen in die oë van die Here nie. Hoekom? Want God, ons God, hy is heilig.
So, as ons op ons pad is, dit is nie net belangrik om te weet waarheen ons gaan nie, ons moet ook onthou waar ons vandaan kom. Ons moet onthou wat God vir ons in die verlede gedoen het. En net soos die Israeliete, vir wie hy elke liewe keer maar weer terug op die regte pad gelei het, net soos ons GPS partykeer aanhou sê, recalculating, moet ons dieselfde doen. Ons moet, wat moet ons doen? Ons moet stop. Sê gou saam, stop. Wag. Dink 'n bietjie. So maak gou jou oë toe en dink, wat het Jesus al alles vir jou gedoen op jou pad? Is jy nou waar jy hier sit besig om sy pad te volg? Maar wat die heel belangrikste van alles is dat ons nie moet bekommerd wees oor ons pad tot hier toe gelyk het nie. Al waarop ons gefokus moet wees is om van hier af die regte pad saam met Jesus te loop. Hallo Fire familie, so lekker om baie van julle te sien. Waar is my Fire Kids? En dis hoe dit baie in die klasse gaan. Okay, so gewoonlik in die klas doen ons 1 memory verse, maar spesiaal vir julle kry julle 2 vir die prys van 1. So ons gaan weer memory verse doen. Yeah. Okay, en die cool deel van dit is, julle weet nou hoe dit werk. So ek wil vra dat julle vir ons opstaan asseblief, want julle gaan saam met ons die vers doen. Julle kripnout is op die bord, so julle hoef nie bang te wees nie. En dan gaan ons deur 'n paar memory verse tegnieke gaan. Dis net maniertjies wat ons gebruik om die kinders te help om die vers te onthou. Van maniere. So as jy wil van hê, now's your moment. Okay, is julle oudjies reg? Ja. Okay. So ons vers is, ek gaan eerste, julle gaan herhaal en julle gaan die moves doen. Okay, got it? Okay, hier gaat ons. Spreuke 4 vers 26 en 27. Baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs draai nie. Weerhou jou van die verkeerde koers. Baken jou koers af. Okay, so die kids ken al die moves goed, so julle gaan hulle dophou. Maar ons gaan nou, en dit gaan 'n challenge wees vir party, ek weet, want dit is vir my 'n bietjie van 'n challenge. Jy gaan dit sê terwyl jy op een beentjie staan. En die kids wat wil hop, julle kan hop. Maar ek gaan op een beentjie staan. So here we go. Spreuke 4 vers 26 en 27. Baken jou koers af. Dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs wegdraai nie. Weerhou jou van die verkeerde koers. Baken jou koers af. Okay. Nou, gaan julle dit? Ons is nog nie klaar nie. Ons is nog nie klaar nie. Julle gaan dit nou fluister. En ons gaan dit almal saam doen, so julle gaan dit saam met my doen. En terwyl jy fluister, onthou die Fire Kids, julle weet om dit lekker te doen. Ons moet dit kan hoor, dit word 'n stage whisper genoem. So jy moet dit so fluister. Goed, ons gaan dit almal saam doen. 1, 2, 3, here we go. Spreuke 4 vers 26 en 27. Baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs wegdraai nie.
weerhou jou van die verkeerde koers. Baken jou koers af. Well done. Nou goed, ek gaan julle 'n bietjie challenge. Ek in die eerste diens het ons opgedeel in die dames teen die manne. En manne, dit het nie goed gegaan nie. So ons wil hê julle tweede diens manne moet bietjie vir ons wys wat die manne kan doen. So kids, wie gaan eerste, mans of dames? Okay, girls eerste. So manne sit vir ons, dames bly staan. Kom girls, julle moet vir die kerk wysheid genoem word. Nou, gaan ons kyk hoe lekker hard kan die girls dit vir ons doen. So ek gaan tel en dan gaan ons dit, en dames onthou die moves, né? 1, 2, 3. Spreuke 4 vers 26 en 27. Baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs wegdraai nie. Weerhou jou van die verkeerde koers. Baken jou koers af. Well done. Woo! En nou, manne. Staan vorentoe manne. Goed. Is julle reg? Ja. Okay. 1, 2, 3. Hier gaan ons. Okay, Firekids, julle bly hierso. Want ons rond gewoonlik ons memory verse af met 'n game. So is julle Fire Family reg vir 'n game? Ja. Is nie moeilik nie, is 'n lekker een. Petro, daar gaan jy speel. Okay, hallo julle. Okay, is julle reg? Ja. Wat is reël nommer 1 nou weer? Gaan ons kyk of al hierdie ooms en tannies en kinders geluister het. Ja. Okay. Wie ken Simon Says? Ken jy Simon Says? Ken jy? Okay, hoe werk Simon Says? As ek sê Simon Says, moet jy die beweging doen. As ek nie Simon Says vooraf nie, moet jy die beweging doen. Okay, gaan julle dop hou, né? Okay, cool. Ons gaan eers vir julle die bewegings wys. So die eerste een is stop. Tweede een is af. Derde een is op. Vierde een is draf. En die laaste een is weer okay. Jammer julle, almal weer op. Julle kan nie nou afkoel nie, en gaan julle styf word. Okay, maats, is julle reg? Ja. Okay. Cool. Simon Says draf. Simon Says af. Simon Says draf. Simon Says op. Draf. Weet gedraf, sit. As jy gedraf het, moet jy sit. Af. Weet geaf. Ek het geaf. Simon Says stop. Simon Says af. Op. Yes, maar julle is oulik. Weet geop. Maar hulle het al baie oefening gehad, hoor? Okay. Simon Says op. Simon Says stop. Simon Says draf. Af. Op. Almal wat gedraf het moet sit. Ek het nie gesê Simon Says nie, het ek? Is ek dit mekaar? Okay. Sorry julle. Okay, draf. Simon Says af. Simon Says op. Af. Okay, julle is oulik, hoor. Dankie vir julle deelname.
Hier's genoeg volunteerspotensiaal hierso. Okay. Okay, volgende gaan ons doen ouer ministry. Ek seker van die ouers wat kids het in die by ons weet daarvan en dis baie belangrik. Ek weet julle is haastig op Sondag, maar dis een van die belangrikste ding wat julle asseblief 'n paar minute moet tyd vat aan. Wilhelmina? Okay, julle, ons is nou klaar met ons lesie. Mamma, hulle kom julle oor 'n rukkie haal. Ons ouer ministry vir vandag gaan oor Johannes 14 vers 6 wat sê, I am the way, the truth and the life. Stop and listen to God. Slow, make time for God, go op die groenlig, God's way every day. So as mamma vir julle kom haal, gaan gou eers verduidelik, né? Rustig wees, okay? Mama, stop. Slow down. Nee, maar ons moet eers ouer ministry doen. So ons het vandag vir Johannes 14 vers 6 gedoen. I am the way, the truth and the life. En ons het dit op so 'n stop robot nee. Verkeerslig gesit. Okay? En die eerste een is stop and listen to God. Jy moet stop en altyd luister. Then it's slow, make time for God. Mamma, jy moet altyd tyd maak vir God. Mamma kan nie altyd so haastig wees nie. En dan is it go. God's way every day. So as jy klaar geluister het, moet jy go. Ons kan nou maar go maak. Ek weet dis partykeer vir julle as die diens uitkom is jy haastig en vinnig en ek moet gou op die kampei toe hardloop want ek moet 'n slippie kry om in te gooi hierso vir ons vir daai 5% wat hulle vir ons gaan afgee. Maar luister asseblief vir jou kind. Stop as jy daar kom. Kom in, wees rustig, raak slow, daai geel lig en luister wat hy vir jou wil verduidelik oor hierdie ouer ministry. Dis al hoe ons kinders op 'n veilige plek kan leer om uit te gaan en God se woord buitekant ook te gaan versprei. Dis so belangrik dat hulle, soos ek sê, veilig voel en jy as ouer vir wie hulle ken en jy wat lief is vir hulle en ons wat hulle voor lief is al wat hulle dit regtig kan leer. Gaan dan saam met hulle uit, dan kan julle go. Gaan vertel vir iemand daar buitekant wat het jou kind hierdie Sondag by Fire Kids geleer. Moedig hulle aan om maats te bring Fire Kids toe, bring die ouers saam Fire Kids toe en dis al hoe ons God se woord buitekant gaan uitdra. So ons vra as hulle kom haal, wees rustig en luister gou wat hulle wil sê. Hulle is partykeer nog baie skaam daar in die klas en wil nie eers voor ons vir mamma verduidelik waaroor die les gegaan het nie. Maar daar's genoeg spasie. Al gaan staan jy daar eenkant in 'n hoekie met jou kind, laat hy gou vir jou verduidelik en vra vir hom, waaroor het julle lesie gegaan? Wat het juffrou vir jou vandag gegee om daai lesie vir my te verduidelik, wat dit vir jou ook makliker maak om te verstaan vir hom wat die kind is en ondersteun hom daarmee. En deur die week praat weer daaroor, kyk daaroor. Partykeer is dit iets om neer te sit. As jy nou by die deur uitgaan, is daar ook 'n kaartjie met die verkeerslig op. Plak dit op jou yskas en as jy daar verbygaan, onthou, en jy self moet ook partykeer stop, rustig raak, slow raak en dan kan jy go as jy weer met God gekonnekt het. Dankie julle. Okay, so ons is aan die einde van ons diens. Dit was vir ons so lekker om hier saam met julle in die groot kerk te wees. En ons was vanoggend baie vroeg. So ons sê as Fire Kids in die kerk is, dan is ons vroeg. As Fire Kids buite die kerk is, dan is die kerk so 'n bietjie laat. Maar ons sal nie enigiets sê daaroor nie, want ons love julle kinders en meer tyd saam met julle kinders is meer tyd saam met hulle. So die grootste ding wat ons in vandag se wêreld mee sukkel, is mense wat stil bly vir waarheid. Mense wat nie meer opstaan vir wat reg is nie, mense wat nie meer vocal is oor die padreëls nie. Mense wat sê, uit liefde uit, moenie hierdie persoon korrigeer nie, maar hy hardloop met 'n hengse spoed oor 'n pad wat so besig is. Nou is dit liefde. As ek sien iemand hardloop op die pad en hulle sien nie 'n trok kom aan nie, is dit liefde om te sê, wel, hy moet sy eie keuses maak. Ek gaan nou nie my oortuiging op hom afsmeer nie. Is dit liefde? Stop, daar's 'n trok wat kom! En hierdie persoon kan sê, jy judge my. Moenie my so judge nie. Ek wil my lewe lei, en dan sê, dude, net vinniger, kom uit die pad uit. Dis presies waar ons is in vandag se wêreld. Mense het so offended geraak, mense het so
blind geraak vir die waarheid, dat hulle voel jy judge hulle as jy hulle probeer waarsku en jy probeer hulle help. So onthou, 'n hart van liefde, as dit nie uit 'n liefdevolle hart uitkom nie, los dit eerder. Want jy kan iemand help met 'n judgy stemtoon. Ek het vir jou gesê jy moenie dit doen nie. Of jy kan sê, ek het gesê, was jy okay? Sien jy net stemtoon, is bietjie anders. Ons kinders moet altyd veilig voel by ons. Hulle moet altyd veilig voel dat hulle 'n gemors en 'n ongeluk hier kan maak. Ons gaan hulle weer help, want dit is wat God met ons doen. Hy verwag nie ons moet perfek wees nie. Hy verwag nie jy moet altyd die flikker aan die regterkant sit en nou ruil jy karre, dan is die flikker waaragtig aan die ander kant as wat hy in jou kar was en dan lyk jy soos 'n hooligan, want as jy wil flikker dan wiper jy en as jy wil wiper dan flikker jy en dan dink almal, dis sy ry nie in haar kar nie. So partykeer kom jy in 'n ander situasie en wat vir jou gewerk het gewoonlik is verkeerde kant toe. Wat vir jou normaal was, nou werk dit nie want hierdie hengse trauma het met jou gebeur en nou is alles anders. Nou moet ek ander goed aanleer. Ek moet anders hoor hoe om met God te connect, want toe ek in hierdie kar was, toe kon ek die radio sit en hy was ingestel op die regte kanaal dadelik. Maar nou het iets gebeur op my pad en ek is nou in hierdie kar en ek sit die radio aan en ek hoor nie vir God meer nie. Ek hoor net my GPS werk nie. Hoe gaan ek nou vorentoe gaan? So julle vandag se les gaan oor hoe gaan jy jou pad vorentoe loop saam met God. Partykeer moet jy recalculate. Partykeer moet jy 'n backseat driver toelaat om jou bietjie te help. Is nie altyd lekker nie. Niemand wil hoor wat hulle doen is verkeerd nie. Maar as jy besef it's gonna save your life, wat sê Bear Grylls altyd, it's not gonna taste well, but it will save your life. So die reëls in die wêreld, is nie maklik om daai reëls te volg nie, but it's gonna save your life. Die enigste reël wat jy moet onthou, is you have to follow Jesus. Jy moet hom kies as jou pad. Alle ander paaie gaan nie na die hemel toe nie. En ek sluit af gou met hierdie storie, wat ek gister gehoor het. Hulle sê die man kom by die lughawe met sy kind en hulle is laat en hulle was nou, ek weet nie waar hulle was nie, maar hulle is op pad huis toe en hulle is moeg, hulle wil net huis toe kom, daar in Amerika en daar is verskriklik baie verskillende gates en 'n vliegtuig by elke gate, elke vliegtuig gaan in 'n ander rigting. En hy sê hy kom daar en hy sê, wat se gate moet ons by wees? Wat se een gaan ons huis toe vat? Hy sê, nou kry jy 2 scenario's. Die een scenario is, die flight attendant of whoever daar staan sê, oh Mr. Any gate will get you home. Just go for it. Hy sê, okay, fine, dan gaan hy met sy dogter, miskien stuur hy sy dogter alleen huis toe, en hy moet nog bietjie werk. Wat 'n gemoedsrus het hy, en garantie het hy dat sy dogter veilig by die huis gaan kom. If any gate can take them there. Verseker gaan alle vliegtuie nie op dieselfde runway wees en op dieselfde plek stop nie. Hy sê so, that's not a very loving comment to tell me every gate can take me home. Dit gaan baie frustrasie, baie spanning veroorsaak vir ons familie. Of jy kry iemand wat daar staan en sê, oh sir, it's D17. That's the way home. Sure, thank you so much. Ek voel nie offended dat jy nou vir my gesê het wat se gate ek moet vat nie. Ek voel nie jy is voorseerig vir my nie. Ek waardeer die korrekte waarheid inligting. Baie dankie. Hulle gaan op D17 en daai vliegtuig vat hulle huis toe. Nou dit is die wêreld waarin ons is. Die wêreld wil vir ons sê alle paaie lei na God toe. Dis nie die waarheid nie. Dis nie die waarheid nie. Die waarheid is Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kan na die Vader toe kom behalwe deur Jesus. Ons moet begin saam as 'n familie boldness en courage en wurg en waagmoed en durf al daai goed vat en ons moet begin in die wêreld ingaan en ons moet die wêreld help. Wat is die regte pad? Kom terug. Ek sien jy gaan nie in die boendoes in. Kom terug. Ek's lief vir jou. Ek
wil jou help. Dan is dit hulle keuse of hulle vir jou wil luister of nie. Dan is dit hulle keuse. Hy kan sê, oh no, I'm not going to believe you, I'm going to choose my own way. Dan kan sy sê, you know what? At least het ek vir jou die regte antwoord gegee. Wat jy nou doen met daai antwoord is nie, it's not on me anymore. Maar ons moet 'n kerk wees wat nie meer bang is om die regte antwoord te gee wanneer die vraag gevra word nie. En ons kan nie verwag die kinders moet dit doen as ons as volwassenes nog nie dit doen in ons wêreld nie. So, gaan ons bietjie saam gumption kry en ons gaan bietjie vir die wêreld sê, stop, wag, dink 'n bietjie, watse pad gaan jy kies? Watse pad gaan jy kies? Ons wil graag vir julle Sunita se kunswerk wat ons in die eerste diens wat sy geverf het. Nou sy het nie geweet waaroor ons les gaan nie en dit is so die Heilige Gees en dit gebeur menigmale hierso by die bron. Sy het Spreuke 4 vers 11 geteken wat gaan oor Jesus wat vir 'n persoon sê, ek gaan jou vat by die hand en in wysheid gaan ek jou wys na die pad van integriteit. En op die einde van jou pad gaan jy sien dat daar 'n perfekte nuwe dag vir jou voorlê. So julle, ek wil vir julle moet weet, God is bewus van jou pad. Hy weet waar jy is. Hy weet wat se dorings op jou pad is. Hy weet wanneer dit gravel is en wanneer dit lekker geteer is. Hy weet wanneer mense kom nonsens doen op jou pad. Jy doen alles reg en hulle kom net in. Hy weet dit alles. Of jy gaan saam met hom in die kar. Dis nie eers wel die Bybelse mense het ook nie van karre geweet nie, nê. So ons dink ons ry op die pad, hulle het geloop. En 'n pad saam met Jesus is nie altyd vinnig en dan kom jy aan nie. Dis loop. 'n Pad saam met Jesus lyk so: regtervoet, linkervoet. Kies reg, kies verkeerd, ek kies reg. Regte keuse, verkeerde keuse, ek kies reg. Stap vir stap vir stap. So loop jy jou pad in wysheid saam met Jesus. Baie dankie. OK, kan ek vir julle bid en dan sluit ons af. Wat gaan julle onthou voordat ons gaan? Wat gaan julle onthou vandag? Stop. Wag. Dink 'n bietjie, wat moet jy nog onthou? Opleiding. 3 Augustus. Represent. So as die mamma en die pappa kom volunteer, is die kinders, al hierdie was ons kindervolunteers, hulle ouers bedien in Fire Kids. So jy is 'n kindervolunteer, jy kry 'n oranje hempie, jy's deel van Team Fire, jy kry badges en jy kry 'n rol in die klas, jy doen die worship, jy deel die koekies uit, jy groet die mense by die deur. Ons wil daai atmosfeer van volunteering kweek by ons kinders. Ons wil die atmosfeer kweek van go and spread the news. Bereidwilligheid om die gospel of peace. Almal soek peace and joy, maar niemand soek die Prince of Peace nie. Ons gaan dit net by hom kry. OK, so hou aan jou kinders Fire Kids toe bring. Bring 'n maat saam, dubbelstempels, en dan kom volunteer jy bietjie en jy sal sien hierdie familie, hierdie Fire Kids familie, ons is lekker mense. Jy gaan groei, jy gaan leer, jy gaan van hê. En die Here gaan jou gebruik in 'n amazing manier. Maak toe julle oë. Dankie Jesus dat u lewe kom neer lê het. U het u vliegtuigkaartjie hemel toe vir ons kom gee en u het ons vliegtuigkaartjie op pad hel toe kom vat. En alles wat die duiwel vir ons beplan het op pad hel toe, het Jesus besluit, ek gaan daai pad uitloop. Ek gaan daai swaar dra, ek gaan daai slegte vliegtuigrit gaan ek vat, sodat niemand op daai vliegtuig hoef te klim nie. En wanneer ek al die pad gegaan het tot in die hel, gaan ek die sleutels van die dood terugvat, ek gaan terugkom en ek gaan my vliegtuigkaartjie, wat 'n one-way ticket hemel toe is, gaan ek available maak, gratis vir mense om te vat. En ek gaan soveel as moontlik mense red, van die verkeerde pad terug na die regte pad toe. So dankie Jesus dat u in elkeen van ons harte kom werk, dat ons harte
oor en oor en oor soos die Israeliete sal terugdraai na U toe. Dankie dat U ons help met dit, want ons sukkel met dit ook. Dat ons nie sal links of regs draai nie, dat ons nie 'n afgod sal maak van ons werk, of 'n afgod sal maak van ons kinders, of ons man of ons vrou, of 'n afgod sal maak van mense se opinies oor ons, maar U opinie en U reëls en U standaard en U waarheid sal heel eerste in ons harte wees. Seën elke Fire Kids familie hierso in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie vir die geleentheid. As jy bediening nodig het, ons gaan hier voor wees, ons sal baie graag saam met jou wil bid. Onthou jou kaartjie op pad uit, jou robot, en dankie dat julle ons finansiëel seën. En bring al die paddas terug asseblief. Dankie. Dankie liefie.